Wonder jy soms hoe om die woord applaus te skryf? En weet jy wat een synoniem vir harlekijn is? Met beter Afrikaans kan jy antwoorde op hierdie en meer as 6000 ander vrae kry. Laai die gratis Beter Afrikaans app af by Google Play of die Apple App Store. Registreer of teken aan met jou bestaande Beter Afrikaans e-posadres en wagwoord. Jy kan self in die app kies hoe jy herinner wil word aan jou dagelikse toets. Op elke werksdag kan jy 4 veelkeuse vrae beantwoord. En by elke antwoord is ook 'n kort verduideliking. Daag jou vriende of collega's uit om te sien wie die beste speller is. Gaan stig 'n groep en ding mee om 'n staande ovasie. Moenie 'n Hans Wolfs wees nie. Verbeter jou Afrikaans met Beter Afrikaans.